luisteraar, dit is pastoor Husselman Rebot Namibia in Afrika. Ek wil graag met u deel die woord van die Here, en dit kry ons vandag in Psalm 21 van vers 8. Hy sê, want die koning vertrou op die Here, en deur sy goedertierenheid van die Allerhoogste sal hy nie wankel nie. My boodskap vandag is, wees stil en weet dat ek. Wees stil en weet. Jy het nodig om te weet dat ons nodig het om stil te word, en dat ons kyk na wat gebeur. As ons hierna kyk, kan ons sien dat hy sê vir ons, in hierdie tyd van alle onsekerheid, het ons die versekering, hy sê, die koning vertrou op die Here. Waarop het ons nodig? Ons het nodig om te vertrou op die Here. En hy sê, en deur die goedertierenheid van die Allerhoogste, sal hy nie wankel nie. So daar is, jy het nie nodig om bekommerd te wees nie. Die oomblik omdat ek op die Here vertrou, sy goedertierenheid wankel nie. So daar is, ek het nie nodig om bekommerd te wees om my vertroue in die Here te sit in hierdie tyd van onsekerheid. Dit maak nie saak wat jou onsekerheid is nie. Dit maak nie saak wat jy deurmaak nie. Al wat jy nodig het om te doen, is vertrou op die Here. Die oomblik as ek vertrou op die Here, is dit vir my 'n versekering om te weet dat daar vir my 'n toekoms is. Dat daar vir my 'n sekerheid is dat hy sal my nie teleurstel nie. Ek weet dat die oomblik as ek op die Here vertrou, hy sê as die koning vertrou, en deur die goedertierenheid van die Allerhoogste sal hy nie wankel nie. Die goedertierenheid van die Allerhoogste, so dit beteken, omdat ek 'n vertroue in die Here het ek nie nodig om bekommerd te wees nie, het ek nie nodig om rond te kyk nie, want hy is daar vir ons. As ons hierna kyk, kan ons sien dat die Here, om op hom te vertrou, bring alles vir my nader na hom toe. En ek kan vir u verseker, die oomblik as ek op die Here vertrou, die oomblik as ek my vertroue op die Here sit. Jy kyk nie na 'n mens nie, jy kyk nie na dinge wat rondom jou gebeur nie, jy kyk wat die Here vir jou kan doen. Hy stel vir my by, jy het niks sal wankel die oomblik as jy vertroue in die Here het nie. Mense verander, maar die Here verander glad nie. As ons hierna kyk, kan ons sien, dan sê hy vir ons in 2 Konings hoofstuk 18 vanaf vers 5, hy het op die Here, die God van Israel vertrou, sodat onder die koning van Juda na hom en die wat voor hom gewees het, niemand soos hy was nie. Hy sê hy het op die Here vertrou, die Here van Israel vertrou, sodat onder die koning van Juda na hom en voor hom gewees het, niemand soos hy nie. So dit beteken, die oomblik as toe Hiskia op die Here vertrou, as die Here sê, môre dit sal reën, het hy geweet dat dit sal reën, maar ek het nodig om 'n verhouding te hê met die Here, om te weet dat hy vir my sal voorsien. Ek het nodig om te weet dat hy vir my sal gee, dit waarna ek soek. En dit is wat ek hier sien in die woord van die Here. Ek sien dat Hiskia vertrou op die Here. Hy sê hy sê op die Here, die God van Israel, vertrou, sodat die koning van Juda, die oomblik toe hy vertrou op die Here, het hy 'n spoor nagelaat, omdat hy, as ons kyk na Abraham word genoem die vader van geloof. Hoekom? Omdat hy geweet het dat hy kan op die Here vertrou. Hier sien ons, Hiskia het op die Here vertrou. Die koning het op die Here vertrou. So dit beteken, almal moet daarna toe kom. Almal moet op die punt kom, dat hulle op die Here vertrou. En dan kan ons sien, dat daar geen wankeling sal wees nie. Dit is wat ons hier so sien. Hy sê, die oomblik omdat hy vertrou het, het die mense voor hom, en die konings voor hom, en die konings na hom, nie gewees het, soos hy nie. En daar kan dit sien ons in die woord van die Here. Kom ons kyk wat sê vir my in Psalm
Psalm 56 vanaf vers 5 lees ons die volgende. Hy sê, deur God sal ek sy woord prys. Ek vertrou op God, ek vrees nie, want wat kan vlees aan my doen? Hy sê, ek vertrou, deur God sal ek sy woord prys. Ek wil die woord van die Here wil ek prys. Ek vertrou op God. Ek vrees nie, wat kan vlees aan my doen? As ons hier na kyk, kan ons sien, die bekommernis van die psalmdigter hier, stel hy vir ons baie duidelik, dat hy geen bekommernis nie. Hy sal die naam van die Here prys, en wat hy sal ook dan doen, hy sê, en ek sal God vertrou, ek vrees nie. So dit beteken, die oomblik as jy op die Here vertrou in hierdie tyd, die oomblik as jy op hom vertrou, kan jy verseker wees, as jy op hom vertrou, jy het nie nodig om bekommerd te wees nie. Want vlees kan niks aan jou doen nie. Enige aanslag van die Satan kan niks aan jou doen nie, as jy vertroue op die Here het. Jy het nie nodig om te wankel nie, want die oomblik as jy wankel, kry jy niks van die Here af nie. Wat gebeur is, ek het nodig om op die Here te vertrou, en seker te wees, dat hy sal my nie teleurstel nie. Die een wat na God toe gaan, moet glo dat hy is en 'n beloner is van die wat hom soek. So dit beteken, as ek na die Here toe gaan, moet ek seker wees, hy sal vir my voorsien. Ek kan op hom vertrou. Ek kan weet dat hy daar vir my is. Ek weet dat hy sal my nie teleurstel nie. Ek weet dit, omdat ek na hom toe gaan, want hy is al enigsteen, hy het hierdie aarde gemaak, hy het die volheid daarvan gemaak, en alles behoort aan hom. My hele lewe behoort aan hom. Ek is maar net 'n rentmeester hier op die aarde. Wat ek nodig het, ek het nodig om my vertroue in die Here te sit, en te verseker te wees, dat die oomblik as ek hom vertrou, sal ek geen skade ly nie. Dit maak nie saak of dit siekte is, dit maak nie saak of finansiële probleme is nie, dit maak nie saak of dit gesinsprobleme is, die Here is in staat om vir ons deur te dra. Ek het nodig om op hom te vertrou, ongeag hoe die omstandighede lyk. Terwyl Noag besig was om die ark te bou, het hy op die Here vertrou, en die Here het vir hom deurgedra. Die Here het vir hom gesê, ek sal jou uitred. En dit beteken, ek het nodig om op die woord van die Here te staan, dat hy met my praat, dat hy met my deel, dat hy sal vir my deurdra. En dit is wat ons hier sien in die woord van die Here. Ek vertrou op die Here, hy sal my nie teleurstel nie, want vlees kan my niks aan my doen. Dit is wat die woord van die Here sê, vlees kan niks aan jou doen nie. En as ons kyk aan Psalm 57 vanaf vers 2, lees ons die volgende: Wees my genadig, o God, wees my genadig, want by U het my siel geskuil, en in die skaduwee van U vleuels sal ek skuil, totdat die onheil verbygaan. So dit beteken, ek skuil by die Here tot en met die onheil verbygaan. Die oomblik as ek by die Here skuil, hy wil sê, wees my genadig, o God, wees my genadig, want by U het my siel geskuil. Want by U skuil ek, daar is 'n beskerming, soos hy na kykens beskerm, om beskerming te ervaar van die Here. Wat ons hierna kyk, kan ons sien, hy sê, tot die onheil verbygaan, tot die storms wat in jou lewe woed verbygaan, skuil by die Here. Hou vas aan hom, want ons weet dat hy stel ons nie teleur nie. Ons het nie nodig om bekommerd te wees nie, ons het nie nodig om rond te kyk nie, want as my vertroue op die Here is, al die onheil, al dit wat die Satan probeer, omdat my vertroue in die Here, hy sê, wees my genadig, so ek pleit by die Here vir genade, en in die volgende wat ek doen, as ons hierna kyk, hy sê, ek skuil onder die vleuels van die Vader, ek skuil by U, omdat ek weet, dat U sal my doen, ek skuil by U,
tot die onheil verby is. Dit is wat ons hier sien in die woord. Ek wil hê dat die onheil moet verbygaan. En al enigste manier om die onheil te weerstaan is deur om by die Here te skuil. Die oomblik as ek skuil by die Here, het onheil geen kans om aan my te vat nie. Onheil kan niks aan my doen nie. Die oomblik as ek sit in die skuilplek van die Allerhoogste en die Allerhoogste my beskutting maak, het ek geweet, dan het ek nie nodig om bekommerd te wees nie. Dan het ek nie nodig om angstig rond te kyk nie. Dan het ek nie nodig om op hierdie dinge van hierdie wêreld te kyk nie. My beskerming is daar. Finansiële crashdowns het niks, raak my nie aan nie. Al wat ek nodig om, ek het 'n vertroue in die Here. Wat maak hy? Hy dra my deur. Hy sê vir my in Jesaja hoofstuk 12 vanaf vers 2, ja, God is my heil. Ek sal vertrou en nie vrees nie, want die Here is my krag en my psalm. Hy het my tot heil geword. En as ons hier na kyk, kan ons sien dat hy stel vir ons hierby, God is my heil. Ek vertrou en vrees nie. Dit beteken, ek staan vas op dit wat hy gesê het. Ek staan vas as die Here sê, deur sy wonde het daar vir my genees. Dit maak nie saak hoe my liggaam voel nie. Ek weet, hy sê in sy woord, deur sy wonde het daar vir my, daar is genesing die oomblik as ek op die Here vertrou. Daar is genesing vir my as ek nie rondkyk nie. Daar is genesing vir my as ek weet dat hy laat my nie aan nie, want die Here is my krag. Het jy geweet, die oomblik, ek is krag, maar U is magtig. Hou my met die sterke hand. En dit is die vertroue wat ons het in die Here. Dit is wat ons kry die oomblik as ons nader na die Here beweeg. Dit is wat ons ervaar as ons by hom is. Die oomblik is ons krag. Die oomblik as ons swak is, word ons versterk deur sy krag. En dit is wat ek het nie nodig om sterk te wees nie. Ek het nodig om skuiling te soek by die Here in hierdie tyd van onsekerheid. Kan ek skuiling soek by hom en hy gee dit waarna ek soek. En hy verseker en hy gee alles wat ek nodig het omdat ek by hom skuil. Het jy geweet dat hy sal vir my hy sal vir my voorsien as ek totaal op hom vertrou. As ek nie op mense steun nie, maar as ek op Jesus vertrou en weet dat hy laat my nie alleen nie. Hy sê vir my in 1 Timoteus, as ons hierna kyk kan ons sien in 1 Timoteus hoofstuk 4 vanaf vers 10 lees ek die volgende. Hy is vanaf vers 9 gesê, dit is 'n betroubare woord en werd om ten volle aangeneem te word, want hiervoor arbeid ons ook en word ons gesmaad, omdat ons gehoop het op die lewende God, wat 'n behouer is van alle mense, in besonderheid van die gelowiges. As ons hierna kyk, kan ons sien, hierdie woord is betroubaar. Hierdie woord van die Here is betroubaar om aangeneem te word. Hy sê is betroubare woord om ten volle aangeneem te word. En hierin arbeid ons. Ons arbeid daar omdat ons weet, ons hoop is op 'n lewende. Die Here stel belang in dit wat jy deurmaak. Die Here stel belang in dit wat met jou gebeur. En dit is wat ons, hy sê, hy hou alle mense. Hy is die behoud van alle mense. Maar in wie stel jy belang? Maar in wie stel jy jou vertroue? Is dit in jou finansies? Is dit in jou mediese professor? Is dit in jou dokter? Is dit in jou broer? Is dit in jou suster? Is dit in jou pastoor? As ons hierna kyk, hy sê, God behou alle mense. In wie stel jy jou vertroue? Vertrou op die Here in hierdie omstandighede. En weet dat in besonder as hy daarop gerig op die gelowiges. Wie vertrou op die Here? Wie staan by hom? Wie kyk na hom? Wie se oë is op die Here gefestig ten alle tye, in alle omstandighede? Dit maak nie saak wat gebeur nie. En as ons hierna kyk, kan ons sien dat die Here wil vir ons voorsien. Hy sê vir ons, hy sê, dit is 'n betroubare woord.
Hierdie woord wat ek gelees het, is betroubaar en werk om aangeneem te word. So maak hierdie woord u eie en daar kom 'n verandering vir u in die lewe. En dit is wat ons hier sien in die woord van die Here. Hy sê vir ons, en dit is wat ons kan ervaar. Hy sê vir ons in 2 Timoteus 1 vanaf vers 12 lees ek die volge. Hy sê om hierdie rede ly ek ook hierdie dinge, maar ek skaam my nie, want ek weet in wie ek geglo het en ek is oortuig dat hy mag het om my pand te bewaar tot die dag toe. Ek skaam my nie vir hierdie evangelie nie. Dit is wat die woord sê. Dit is wat Timoteus sê. Hy sê, ek weet hy's in staat om my te bewaar. Dit maak nie saak wat jy deurmaak nie. Dit maak nie saak wat jy ervaar nie. Wees verseker dat die Here in staat is om jou te bewaar. En wie stel jy vandag jou vertroue? Na wie toe kyk jy op? En wie glo jy? My boodskap is, hy sê, wees stil en glo dat God 'n werklikheid is. Ek aanbid 'n lewende God en ek weet hy's in staat om vir jou te gee dit wat jy nodig het. Al wat jy nodig het is om jou oë toe te maak en sê, Here, ek vertrou op U. Ek het nie 'n ander uitweg nie. Ek kan nie rondkyk nie. Ek weet U alleen voorsien vir my. Kom ons bid saam. Hemelvader, ek dank en ek eer U vir die goedheid van U. Vir die beskermende hand wat U op my plaas. Vader, vir die een wat luister, Koning Jesus, gee hom daai genade. Trek hom nader na U toe, omdat ons weet dat U getrou is, omdat ons weet dat U daar is, en omdat ons weet, Koning Jesus, U laat ons nie alleen nie. Vader, ek dank en ek eer U vir die goedheid. Ek dank U vir die beskermende hand wat U oor ons sal hou en dat U ons sal deurdra in Jesus naam. Amen.